Baie welkom by hierdie uitsending van die NG Kerk Oudtshoorn Wes. Ek en Salie staan hier by die hangbrug in Oudtshoorn. En ek wil 'n gedeelte uit Romeine 5 uitlees. Wat my aan die hangbrug laat dink is hierdie brug is geanker aan twee kante. Hier in die middel swaai hy maar rond as die wind waai en as die mense oorloop, dan swaai hy ook rond. Maar daar op die kante is hy vas en daarom sien 'n mens kans om oor hom te loop. En hoe dikker hierdie kabels is en hoe sterker die ankers is, hoe meer sien mens kans om oor 'n hangbrug te loop. En Romeine 5 praat van verskillende goed, maar onder andere van lyding. Lyding is altyd die moeilike vraag om te antwoord. Waarom kry mense swaar? Waarom kry kinders swaar? Waarom kry die Here se mense swaar? Hier's drie punte wat Romeine 5 noem wat ek vir ons wil lees. Maar ek wil hom van die einde af lees. Vers 10 sê eers vers 11. Ons verheug ons ook in God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die verzoening ontvang het. God is die vaste anker. Aan die een kant is God vas. Aan die ander kant is wat ons hoop oor die toekoms. En as ons teruggaan in Romeine 5, dan sê hy oor Jesus, ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God is iets wat vorentoe lê. En dan nou in die middel, hier loop nou iemand op die brug, dis hoekom hy so oor hy so hop, né? Dis iets van daai gevaarlik hier in die middel van die brug. In die middel van die brug, die gevaarlike deel, sê Paulus hierso wat hy sê, dis nie al nie, ons verheug ons ook in swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding en egtheid van geloof en hoop. En hierdie hoop wat geanker is op twee kante, beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy ons gegee het. En dis nou vir my eintlik wonderlik, hier loop nou mense rond en dan kan jy nou sien hoe hop die brug. Hier in die middel, as die mense spring op die brug, ek het al gesien dat kinders dit doen, moet jy vashou, dan raak dit gevaarlik. Daar's ook 'n bordjie daar aan die ander kant wat sê, jy moenie die brug swaai of so nie, dit maak die brug gevaarlik. Die gevaarlike plekke in die lewe, die swaar kry plekke. 'n Mens kan jou nie regtig daaroor verheug, punt nie, maar jy kan dit aanvaar met vreugde as jy die twee ankers het. Hy's vas aan God en hy's vas aan die hoop dat ons gaan deel hê in dit wat goed is in God. En daarom kan ons ook oor die swaar kry, kan ons bly wees, want dit leer ons iets. Ek wil vir ons bid. Here, dankie dat ons brug twee kante aan U vas is. Amen. Ontvang die seën van die Here, gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons wees en bly. Amen.